Ek stel voor Nathaniel se tafel gedoen deur Johan Visser. Hallo my. Okay, vandag maak ek 'n goeie ou dis vir my minsenreis. So, wat ek eers te gaan nodig hê, is 'n ou pan wat daar so in my spenskas lê. So. Daar sê, ek het my pan hier so. En nou gaan ek gou-gou vanaand vir my olive oil gaan kry. En daar die vir my olive oil. Nou, yes, so is a moose dit. En dan gooi ons olie hier in, ek weet nie hoeveel nie, want die ding is fucking groot. Maar nou ja, ons gooi hom in, dit is 1000 op die kaas. Ok, nou het ons een mens nodig wat ons... Ie was vergeet hier, ek weet daar waar nie. Maar nou ja, die mens is die ewe, as ek so'n lood vind. Sê maar na my reis, my mens is op die stoof aan op 8, dat hy lekker begin met sy, grotig eier, waar is my eier? Waar my eier kry, waar het hy so mee? So, hier is daar in die pad. What the fuck, hier is een kopje koffie hier so. Ok, dan vat ons, waar is my mes? Ons vat hier die mes. Ek is nou, nou gaan ons die eier vat. Oh, hier is my lelike ding die. Sien, hier eier is soos my wallet. Draak om oopmaak, maak in my hy om. Jy verstaan. Just do. Jy mes van my system, my wil nie eens die eier mee snu nie. So ek gaan met omhoud met my ander ene en so. So ek vat hier lekker ou skerf en ek kies. Yes, hy is baie skerf. Ek vat hier ou skerf mes en jo. En ek snu die kante vinnig af. Ja, hy is baie vinnig nie. So ek kan nou vat ek om, en ek plik jy mes hier so nie so, shit. Ek sê nie lewe, maar nou ja, so ons snu maar die rest van hierdie ou lelike ou eierkie oop. Nou moet ek jou so asblik gaan haal. En die asblik is so ver weg maar. Ja, doe dit. Ja, vat die so asblief. Dankie. Daar is my awesome helperkie. Hy help my met alles in my kombuisie. Ok, dan snu hem half te deur die eie. En dan so nou kwartes en dan ek wil nog ek record nie. Hier is impossible op te laag. Ok. Nathaniel, ons het lage bezig om die eie vannig op te chop vir my ou mens. Ja, maar hier is net splat van eier oorhaal. Het lijkt soos dan dat ek die eier moest vang en iemand of nou, he. Ja, maar dit is ons nou van tyd tot tyd nodig om een bykie aksie in die leven te hee. So, dan stop met hier so'n baie din stikkies. Ja, goed. Ja, nee, hier, om hier die eier op te chop is nie baie nice nie. Moet hem eerst vang en dan moet jy me snij. Want sal jy oor nie so baie huil soos ek nou doen nie. Ach, baie dankie my ouwe helperkie. Nou gaan ons al hierdie min, ach, eie, van my wat ek nou mooi opgechop het, gaan ek nou hier so aan my... Hierdie ou boord van my is so fucking zwaar. Julle net het geen idee nie. Nou, saam met die olie wat hier binnen is, gewoon ons die eier.
Sommar alles. Sommar one time. Stop. Alles. Nou moet ek weer my stoof skoon maak, want ek is alweer skeel gewees en misgegooi. So ek gaan gewoon so skoon maak. En dan gaan ons net hier so in die pan, so ons nie ek wat gaan eet nie. Okay, nou gaan ons daai los vir so rukkie en dan gaan hy begin so breinerig voor. Dan sal ons die mens bysit. Kijk daar een lepelkie hier zo met de rug. Dat is wat korter maar eerder. Korter is beter. Korter is baie beter. Maar help er van my bliksem met de pan. Maar dit is moos alright. Ek is moos maar net Natalia. Dit is moos niet zo, nie zo erg. Dus, word gemoer met de pan in jou eie kombuis. So, ons gaan... vinnig hou, die breek van, terwijl ons wacht vir die eie om gaar te word, en dan sal ons continue. Ja, ek is jammer mensies, maar die ene van my was baie swak geweest, en my teebreek was bietjie lang, en verbrand ek my eie op die plaat. Maar nou ja, so ek denk, julle mensie moet my contact, ek sal nou my info vir julle gee, want as julle dink ek kan beter kos maak, of glad nie kos maak. So asseblief kontak my en laat my weet. Kom nader. Wat is kan jy nie? Papier op. Baie dankie mensies vir die awesome show saam met julle. Geniet julle aantjie verder. Episode 1, Season 1.